Jou daaglikse CLF inspirasie. Die Here sorg. Hy sê toe vir hulle: Gooi die net aan die regterkant van die skuit uit, dan sal julle iets kry. Johannes 21 vers 6. Jesus se disippels was vissers. Hulle het 'n lewe gemaak deur vis te vang. Op 'n dag het hulle weer gaan visvang, maar het niks gekry nie. Jesus het op die strand gestaan en vir hulle gevra of hulle iets gevang het. Hulle antwoord toe dat hulle niks gevang het nie. Jesus sê toe vir hulle dat hulle die net aan die regterkant van die skuit moes uitgooi. Toe vang hulle 'n groot klomp visse. Omdat die disippels gehoorsaam was, het die Here gesorg dat hulle 'n groot vangs kon kry. Ek en jy moet ook altyd gehoorsaam wees en glo dat die Here sal sorg. Soms is ons bekommerd oor waar ons kos en geld sal kry. As ons net ons werk goed doen en op God vertrou, sal hy vir ons alles gee wat ons nodig het. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat U so goed vir my sorg. Amen.